Goeiemôre gemeente. Dit is moeilik om so kerk te hou, né? Elkeen sit op 'n stoel ver. Mense bel, kan hulle kom? Jy kan nie kom nie. 10:30 diens is vol. Vanaand diens 6:00, dis nog openinge. Maar mense vra, kan ek kerk toe kom? Dan moet jy nie eers die register kyk en sien of daar plek sal wees vir jou. Maar dis een van die dae verby en dan is die huis van God oop, dat ons kan die Here dien in gees en in waarheid. Amen. Come on. Ons gaan nie toelaat dat die situasie ons vashou. Ons gaan kyk bokant die omstandighede, want die Here is vir ons en die Here is met ons en ons is in 'n baie opwindende tyd. Ek wil graag net vir Gavin en Berlin Richard sê baie welkom by ons vanmôre. Hulle sluit by ons aan as gemeente. Welkom hulle, en soos 'n Kingsway met verwelkoming. Ek kom sê maar heerlike hande klap, welkom van Jesus. Want dit is 'n goeie gemeente, dit is 'n lekker gemeente om die Here te dien, so wees baie welkom met ons, soos wat die tyd ons sal saamvat, sal jy net so lief vir ons word, soos ons vir julle gaan word. Ek wil net vir Alex sê vir sy verjaarsdag gister, en vir vleisversagie, Rudy, en sê vir die verjaarsdag gister, en Louise. So daar's 'n klomp mense wat nou verjaar het, dan van Heden, en dan hierdie week wat voor lê, is dan Charlene Dupree en Adele Terry, dan Alex, en dan môre is Werner, ek sien Werner, geluk met jou verjaarsdag. Ja, maar ek kan jy nie vorentoe roep nie, want hulle sê dis nou teen die wet om kontak met ons te maak, so 'n awesome dag hê, mag jy ons jaar beleef, almal wat hierdie tyd verjaar. Ek sien Corre en Dave vir die 30ste, maar ons gaan by mekaar wees vir Dave. Waar's Dave? Dave nou van wegkry. Dave, waar's hy? Dave vir jou ook vir die 30ste. Dink aan jou dat ons wil nie oud word nie, maar dit was een van die dinge, verjaarsdag is maar 'n ding wat kom en gaan, maar soos as jy 16 is, wil jy verjaar. As jy 30 word, wil jy verjaar. As jy 60 word, wil jy nie meer verjaar. Amen. Dan die koeke, selfs die koeke word al kleiner. Die 20 was die koeke net so groot, maar jy kan dit onthou nie. Nou word jy 60 en die koeke word net so klein. Jy kan skaars die 60 opskryf. Jy moet sien dat jy as jy by 80 kom, dan kan jy kom kyk. Kom ons staan. Kom ons open met gebed. Dankie almal wat gekom het vanmôre. Ek weet, dit is moeilik in die winter, of in die dag hier dat julle gekom het. 10 diens is vol, maar ons vertrou die vir elke huisgesin in die tyd. Kom ons steek ons hande net op, sê Here, ons het gekom hier te loof en te aanbid. Ons het gekom hier te eer, en te sê, Here, ons bekroon U as koning, U is Here, U is almagtig. Daar's niemand behalwe U nie, Kitsa Prodesta, Shibanda Kistiaso, om U te eer, te loof en te aanbid, en sê, Here, ons het gekom omdat ons lief is vir U. Ons het gekom vanmôre om U naam te verheerlik, te sê, die bruid is by mekaar, die kerk is by mekaar, om U te eer en te loof en te aanbid. Kom aan kerk, om U te erken vanmôre en te sê, daar is niemand soos die Here. Ons kom vanmôre om U te eer, ons kom dankie te sê vir die week wat verby is, die week wat gaan nog kom, dat Here, U is ons beskermer, U is ons helper, U is wat ons gesond hou, en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Dankie dat COVID-19 nie naby aan ons gekom, Here, nie naby aan een van ons gemeentelede. Ons gemeentelede wat buite is, Here, wat buite ry, wat buite werk. En dankie vir hulle beskerming, en dankie vir hulle beskerming vanmôre, in die lieflike naam van Jesus. Dankie, Here, vir die volmaakte liefde, wat ons betoon word. Ons bely ons gesondheid in U. Ons bely ons oprigting is in U vanmôre. En aan U kom toe die lof, die eer, die aanbidding. Maar vanmôre, Here, wil ek vir Anna bid. As jy luister vanmôre, wil ek vir jou sê, word gesond in die naam van Jesus. Dat die rustigheid van God oor jou kom nou, in die hospitaalsaal in Kaapstad. Here, dat die Heilige Gees vanmôre haar sal bedien. Reg nou in die naam van Jesus. Dank ons U en Jesus
wonderlijke naam. Amen en amen. Halleluja. Halleluja. Dankie baie. Halleluja. Halleluja, hy is waardig, Heer.
Lord, I give you my heart, and I give you my soul. Yes, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake of the Father. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. So I live for you. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, and I give you my soul. I live for you alone. It's every breath that I take, and every day. Lord, your way in me. Lord, I give you my heart, and I give my soul. I will live for you. I live for you alone. It's every breath that I take, and every moment I'm awake. Lord, have your way in me. This is my desire. This is my desire to honor you, love you, Lord, my heart, I worship you. All I have within me of a Father, I give you praise. And all that I adore, it is in you.
Belangrijk dat ons ontmoeting met die Here het. This is the place of signs, wonders and miracles. God is in this place. Hy's hier om jou te ontmoet vanmôre. Hy het gekom. Hy het gekom en kom sê ek is die Here jou God. Hy het gekom vanmôre om jou weer te beklemtoon hoe belangrik jy vir hom is vanmôre. Holy Spirit, thou art welcome in this. Holy Spirit, you are welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this
Heilige Gees welkom in ons lewens is om te doen, om te verrig, om te genees vanmôre, om vrylating te bring, herstel van gesig, verlamde bene. U is die God van die wonderwerk, U is die God van die finansiële voorspoed, U is die God van die oor as genoeg, U is die God wat ons brood gee op sy tyd, U is die God wat vir ons in alle fasette van ons lewens wandel en ons help om te weet wie ons is in U. En ons dank U vanmôre daarvoor, Vader, dat U leer ons daagliks. U het Psalm 8, U maak nog steeds bemoeienis met ons, om ons dag tot dag te rig en te lei, en ons alles omtrent Jesus te leer. So Heilige Gees, leer ons in hierdie week hoe om te aanbid, hoe om die Here in gees en in waarheid te kan aanbid. Skakel by die golwe van die strome van die Gees van God. In Jesus wonderlike naam. Ons bid seën op U woord. Ons dank U dat Here U ons sal bekragtig deur U woord, dat U ons sal lei en leer en ons op plek neersit, Vader, wat beter is waar ons nou is, in die wonderlike naam van Jesus. En die kinders van die Here sê, die kinders van die Here is opgewonde oor die Here, want hy is so goed. Halleluja. Ek sê die kinders van die Here is opgewonde oor die Here. Kom ek sien. Halleluja, gooi die glimlach op jou gesig en sê, ek is opgewonde oor my Vader, want hy is vir my so goed. Halleluja. Sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Ek loof sy heilige naam. Want dit is die goedheid van die Here en die guns van die Here wat my kan bestee en my kan lei en my kan bring dat ek kan genoem word, Johannes 1 vers 12, 'n kind van God. Halleluja. Can you imagine? Hy sê vir jou vanmôre, ek noem jou my kind. Come on, sê vir my Vader, ek noem U my Vader en U noem my U kind. Halleluja. Halleluja. Hoekom is jy so opgewonde, Pastor? Want dis wie ek is. Die Here is vir ons goed. Kom ons neem ons sitplekke. Hoekom is jy opgewonde vanmôre oor die Here? Ek is altyd opgewonde oor die Here. En jy is ook altyd opgewonde. Maar ons moet kyk dat die lockdown nie vir ons 'n shutdown word. Amen. Ek sê weer, ons moet oppas dat die lockdown nie vir ons 'n shutdown word. Die lockdown kan niks aan jou gees doen as jy nie gaan besluit ek shut down. Shut down beteken ek shut my Bybel, ek shut alles wat en ek begin nou na myself te kyk en myself jammer te kry oor al die dinge wat ons kan baie dinge doen. Ons livestream alles, ons livestream Woensdag aan, ons nou gekans nie, dat was gekrag hier gewees en ek sou dit nie gemaak het betyds by die huis om dan 'n livestream dan te doen, maar dan is die salwing is aangetast. Jy weet as jy hier kom en dan is daar nie ligte, jy weet ek is ook mens. Ek het die weggereis teweeggestel en ek weet dat 200 mense wat wag en toe kon ons dit nie doen nie. Toe moet ek vir mense wag wat dit nie in die hande kon kry om te kanselleer, maar so leer ons en ons pas aan. Halleluja. Amen. Kom aan. Ons is nie mense wat stagnant is. Daar's nie 'n wet en 'n orde om die Here te dien. Jy dien hom met jy lief is vir hom. Amen. Come on. Sê Romeine 8 vers 1. Daar's nie veroordeling vir hulle wat in Christus leef. So as daar nie veroordeling vir hulle wat in die gees lewe, maar nie in die vlees nie. Hy sê daar's 'n kondisie. Daar's nie vir jou veroordeling omdat jy in Christus is, hy wat wandel na die gees en nie na die vlees nie. So die geesmense het nie veroordeling oor hulle nie, want hulle is nie in die vlees nie, hulle streef om in die gees te wees. Halleluja. So daarom as 'n kind van God hier staan en jy's nie ingeskakel by die aanbidding nie, jy's nie ingeskakel by die lofprysing nie, en jy klim in jou kar en jy ry huis toe dieselfde as jy ingekom het, dan weet jy vanmôre het jy gemis. Ja, amen. Niemand kan amen sê daarvoor, want niemand wil weet hy het gemis nie.
Ek wil niemand gaan 'n advertensie opsit en sê, ek het gemis vanmôre. Dissipline leer jou om seker te maak dat wanneer die Here aanbid word, dat die kind van God die protokol ken van die Vader. Wat is die protokol van die Vader? Om die eerste wet wat Jesus gesê, jy sal die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en met jou hele liggaam. Jy sal die Here jou God lief hê. En nie jy gaan nie, jy sal die Here jou God lief hê. So as 'n diens begin en die woord begin, sê Here, ek is ingeskakel by U. Ek wil hoor wat het U vir my te sê vanmôre. Ek sê vir die gemeente, dat beteken self by die sonnaskool optree, of die jeug optree, dan kry ek sommer 'n boodskap uit, hulle boodskap uit. Dat sê, Here, kyk jy praat nie met my uit daai kleintjie. Sien, want die Here kan dit doen. Maar vanmôre 'n bietjie ernstige woord weer vanmôre. Die begin in die binnekant. Die begin van my wandel met die Here, my stappe met die Here begin aan die binnekant van my binneste. En my gees en my sielsarea begin my groei. Hy sê ons het die vermoë om die Heilige Gees leiding. Hy sê ons het die vermoë om die Heilige Gees leiding te kan volg en sy woord en opdragte te kan glo, die harte van die mens, vol van die wil van God, die woord van God. Amen. Luister dag hierna, Spreuke 23 vers 7 sê, want soos hy in sy siel bereken, so is hy. Eet en drink vir jou, maar sy hart is nie met jou nie. Want soos hy in sy hart dink, so is hy. Soos 'n mens in sy hart dink, dit is wie hy is. Sê bietjie, ek bedink die dinge van die Here. Sê bietjie vir jouself, hey, jy bereken mos die dinge van die Here. 3 Johannes 1 vers 2 sê, geliefdes, ek wens dat julle, hy sê, ek wens dat dit met jou en alles goed mag gaan en dat jy gesond is soos dit met jou siel gaan. Dit is ek wens dat dit met jou en alles goed mag gaan en dat jy gesond is soos dit met jou siel goed gaan. Kan ek 'n amen kry? Hy sê dit is my ek wens dat dit en alles goed mag gaan en dat jy gesond is soos dit met jou siel goed gaan. Want as 'n mens se siel nie goed gaan en jou hart nie goed gaan nie, en die hart is 'n merkwaardige plek. Die hart hoor al die negatiewe goed, beleef al die negatiewe goed. Maar die hart beleef ook al die blyagtige goed en goed wat opgewonde maak. En een oomblik is ons bly en opgewonde. Die volgende wat ons hoor is nie so opgewonde, dit is aanvaarbaar vir jou om te sê, die hart het 'n wisselvallige inname van inligting. Maar dis jy en ek wat die Here ken, geliefdes, ek wens. Hy sê as jy sou sê ek het verander van binne, dan sal die verskil aan die buite van die mens gesien word. As die Here iets besonders gedoen het in jou innerlike, dan sal jou innerlike begin uit te wys na die uiterlike. Hy sê die mens sal dit sien. Ons bid en lê die hande op. Hy sê, en as jy nie van die begin af verandering sien nie in jou binneste, dan sal jy dit eers later aan die buitekant agterkom. Hoeveel mense het jou gesê, ek dacht jy is dan 'n kind van God. Ek dacht dan jy is 'n Christen. Kom aan, wys my jou hande. Hoeveel mense het jou onlangs gesê, ek dacht jy is dan kerkmense. Niemand? 1, 2. Ek kry dit gereeld waar mense sê, ek dacht dan die kerk is. Dan sê ek maar die kerk is presies dit. Presies dit.
Maar die verandering moet kom in die mens se lewe, omdat jou hart by jou lei. Hy sê Johannes 14 kom en Jesus praat met die disippels. Hy sê vir Johannes 14, hy sê, wanneer die Allertrooster sal kom, hy sal jou leer en hy sal jou lei en hy sal jou herinner aan alles wat ek jou vertel het, sal hy jou herinner. Romeine 8, 6 en 7 sê, want hy sê, want die vlees bedink is dood, maar wat die gees bedink is lewe en is vrede. Omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet of aan die woord van God nie. Want dit kan ook nie. Ja, amen. Ons moet die ding verstaan van die vlees en van die gees. Hy sê alles om jou, wat jy kan sien, alles wat jou maak tik, alles wat jou aanskakel, wat in jou belangstelling, in jou passie wel, die dinge wat jou aan die gang kry vir die Here. Dis die goed waar jy aandag moet gee, dat jy nie in 'n bassel agter weer gelaat word, wat jy ervaar, ek het nie die ervaring nie binne in my hart nie. Die ding is vir my dood. Ek probeer 'n ding doen, maar hy's dood. Ek probeer 'n boek lees, hy's dood. Ek probeer partykeer 'n Bybel oopmaak en hy is dood. Come on, kyk. Ek begin 'n lied te sing en dis dood. En die liedjie praat nie met my nie, want hy is dood. Want in daai area van waar jy nou op die oomblik is, het jy die gees van die Here nodig om hierdie ding lig vir jou te gee, en jou asem te begin gee. Want hy sê, hy wat in die vlees, hy sê, want hy wat in die vlees bedink is dood, maar hy wat in die gees bedink, hy is lewe en hy het vrede. Come on. Hy sê die volgende, so 'n fyn lyn as die geestelike dinge bedink. Hy sê in my hart gee lewe en vrede. Die oomblik wat ek geestelik begin dink, luister na my, begin daar vrede en dan begin liefde in my hart te vloei. Dan begin onmiddellike liefde en vrede in my hart te vloei. Wanneer? Die oomblik wat ek bring my gedagte, my denke onder die woord van God en die gees van God, dan kom daar 'n vrede oor my en 'n vrede oor my. Weet dit, die negativiteit is negatief teenoor die woord van God. Alles wat jy hoor wat negatief is, wat nie in die woord van God is nie, is negatief vir jou, vir 'n kind van God. Hoekom? Want jy is nie wêrelds nie. Jou gees kan nie een oomblik in wêrelds wees en dan geestelik wees en wêrelds wees en geestelik wees, want dan begin jy as 'n wanbalans te kan lewe. Waarom? Want jou berigte wat jy hoor, soos verlede week daaroor gepraat, alles wat jy vandag hoor is negatief. Ja, amen. Dis Vat 'n opsomming van wanneer laas het jy gehoor mense lag? Wanneer laas het jy uit jou hart uit gelag? Dat jy voel, hey, ek het nou lekker gelag. Wanneer laas? Weet jy wat gebeur? Want die vyand wil jou gedagtes oorneem en hy wil hê ons moet die antenne hê vir die negativiteit. Nou kom die woord van God en hy sê, wat ek in die binnekant van jou doen ek nie in die wêreld nie, ek doen dit vir jou. Ek bring vir jou 'n voorsiening, 'n abnormale, 'n bo-natuurlike voorsiening, dat jy nie getrek word teen die standaarde wat om jou is, dat jy staande sal kan bly tot die einde van dag, tot ek die hemel oopskeer en ek kom haal jou. Jy sal staande kan bly in my woord, jy sal staande kan bly in my gees. Jy gaan nie links kyk nie, jy gaan nie regs kyk nie, jy gaan opkyk, want ek gaan iets wonderbaarliks doen binne in jou. Jou roepe tot kind van God het binne in jou gekom. Die opstanding uit die dode het binne in jou gekom. Die ervaring vir redding het binne in jou gebeur. Nou wat binne in my is, begin na die buitekant toe te vloei. En van die mense jou, hoe is dit moontlik dat jy in hierdie tyd vol vrede kan wees? Kom aan. amen. Kom aan. Dis 'n fynlyn. Die fynlyn. Die vyand wil hê jy moet glo dat God vir jou kwaad is.
Die vyand wil hê, jy moet glo dat die dinge wat jy in die verlede gedoen het, en hy herhaal hom om terug te kom na jou toe, en hy bring sy sonde, en hy bring al nooit weer aan nie. Wat verby is verby, wat onder die bloed is onder die bloed. Ek gaan van nooit weer jou verlede op, ek het net vir jou 'n toekoms, kerk, ek het net vir jou 'n toekoms vanmôre. En dis jy en ek, wat moet uit kan loop, en kan sê, ek het net 'n toekoms in die Here God wat ek dien. Come on. Want die strale van negativiteit begin merke maak op kerk. Mense begin gebukkend te gaan onder die swaarigheid van die wêreld, asof die Here van jou vergeet het. Hy sê die kennis van God, 2 Petrus 2 en 3, hy gaan en hy sê dit. Hy sê vanaf vers 2 en 3. Hy praat hierso, het ek Romeine klaar gelees, ek het klaar gelees, vers 7 klaar gelees. Hy sê, vers 2 Petrus 2 en 3, hy sê, en baie sal julle verderflike navolg. Hy sê, en om hulle ontwil, sal die werk van die waarheid gelaster word. Hy sê volgende, hy sê, uit hetsig, sal hulle met gedigte woorde meedeel, uit julle trek. Hy sê, oor hulle is die oordeel van lankal af nie werkeloos nie, en hulle verderf syne nie. Hy sê, die genade, die vrede aan hulle menevuldig sal wees. Hulle begeer die vrede, hulle bid en hulle vra vir die vrede van die Here. Hy sê, vra ander om in te tree, om te help, om in te tree die areas waar jy gebukkend gaan. Vra vir hulp. Moenie toelaat dat ander uit jou nog meer sal uittap in die areas van wat? Hy sê, uit hetsig sal hulle met verdigte woorde oordeel uit julle trek. Oor hulle sal die oordeel van lankal af nie werkeloos nie, en hulle verderf syne nie, en hulle verderf syne nie. Hoe sterk staan ons in dit? Hy sê, wat is die uitdaging? Wat is die uitdaging? Die vrede in jou is 'n afwesigheid van probleme en uitdagings om jou. Die vrede in jou. Kom on. As die vrede gekom het, die vrede in jou gekom het, as God vir jou sy vrede gegee het, en jy het die vrede van die Here al is, sy naam is Jesus. Hy is jou anker van vrede. Hy is jou anker van die woeste waters wat kom. Jesus is die anker. Yes, amen. Hy is dit wat jy nastreef, dit wat jy nasoek, is Jesus. En die vyand wil hê, jy moet jou oor van Jesus afhou. Hy wil hê, ons moet hom aandagtig wees, en dit wat hy loop en vertel. Kry jy ook daai boodskappe op jou WhatsApp? Op jou Facebook, dan kom hulle, Malema sê dit, Jene sê dat, Amma sê dit. Vrede week het ek 'n antwoord vir julle gehad, en gesê, begin die Here te prys. Ja, amen. As jy jou nuus, jy kyk na die nuus, 7 nuus, kyk na die nuus. As jy daai nuus afskakel, dan voel jy lus om te sê, loof die Here oor my siel, en alles wat binne my is, loof sy heilige naam. Voel jy so? Ek praat, kijk, voel jy so? Nee, jy voel nie so nie. Hoekom nie? Dis negatief. Jy is nie gemaak vir negatieve berigte nie. Jy is gemaak om jou oog op die Here. Pastoor, wat jy vir my sê is, ek gaan vandag vol strys speel. Ek gaan my kop in die sand sit, ek gaan my lyf by, so ek gaan nie erken dat dinge verkeerd gaan. Hy die Here waas vir jou laas week se preek. Hy sê die laaste dae sal die standaarde val, die sonde gaan meer word, en die heiligheid gaan minder word. Halleluja. So jy weet dit mos. Jy sien, ek kom nou allemaal met so ernstig sit en kyk, nou sê hulle, pastoor, ons het gekom, nee. Want ons het gedink, jy gaan ons nou 'n preek gee, wat sê ons gaan nou allemaal hemel toe, shush, kom ons gaan nou allemaal hemel toe. Jy gaan hemel toe. Jy gaan hemel toe. Maar kyk, jy gaan met jou hart bewaar. Jy
gaan jou hart moet bewaar. Ek gaan my hart moet bewaar. Teen my uitlatings, teen my denke, die dinge wat ek beplan, die dinge wat ek opgelei is om te kan doen. Ek moet my hart bewaar, dat my hart nie met my wegraak en ek verloor die spoor van die geestelike lewe in Christus Jesus. Want ek het 'n plan, jy het 'n plan, ons almal het 'n plan. Maar die plan kan wees wat teen die woord van God is en dit kom negatief voor vir jou en dit kom negatief voor vir my. Maar die Here roep die kerk vanmôre en hy sê, jy's kerk. Jy behoort aan my. My bloed is in jou are, my stem is in jou stem. My hart is in jou hart. Sien dit soos ek dit sien. Amen. Gaan en hy sê en hebsig sal hulle met verdigte woorde uit julle trek. Met hebsig. Die woord van die Here is die waarheid. Die gees van God soek. Hy soek hom wat die Here dien in gees en in waarheid. En hulle slyme nie. Hulle wag nie om te wag. Hulle wil sien dat ek en jy dit nie sal kan maak nie. Maar ek en jy is kinders van die Here. Hy lewe in jou en hy lewe in my om wat te doen? Om te sorg dat jy sal deurkom. Hy sê, die realiteit van Efesiërs 6 vers 12 sê, hy sê, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede. Hy sê, en teen owerhede, en teen magte, en teen wêreldheersers van duister, van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lug. Jy kan ons ervaar as 'n ding nie reg voel nie. Jy kan ons ervaar as 'n ding nie reg is nie. En weet jy wat, ek en jy sit daar en ons kritiseer wat ons hoor, wat hulle lees. Wat dit gaan gebeur as wanneer hulle gaan nou weer sê, dan soek jou plaasbode dat jy kan opstaan en sê, Here, in die naam van Jesus, roep ek opstaan teen die plaasbode. Ek roep dat Here, dat U die Gees iets wonderlik, iets magtig sal doen. Here, ons weet nie hoe nie, maar dat U sal intree by elke plaasboer in die omgewing en eweslik teen die magte van duister, die woede daar uit te breek en sê, Here, ek breek dit in die naam van Jesus. Amen. Wat sê die woord, as 1 bid, verslaan hy 1000. As 2 bid, dan verslaan hy 10,000. Wat gebeur as 'n gemeente van 350, 400 mense in die huise sit by die nuus eweslik uit te roep, Here, ons roep vir 'n genade oor Suid-Afrika. Imagine wat 'n golf van eenheid stuur jou op na die Here toe. Amen. Vra my vir nasies en ek sal hulle vir jou gee. Amen. Maar weet ons hoe lyk ons vyand? Hy sê, hierdie worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede. Hy sê teen owerhede wat ongoddelik is. Teen magte, ongoddelike magte. Teen wêreldheersers van duister, ongoddelike magte van duister. Wat in jou kop wil kom, wat saadjies plant in jou gedagtes, goed wat nie uit die woord van God is. Jy moet kan beheer neem en sê, Here, ek maak dit vas in die naam van Jesus. Amen. Daai ding wat jy sê, jy sal dit nie maak nie. Jy gaan dit maak. Al het jy vanmôre nie 1 sent in jou bank, al het jy nie 'n sent in jou sak nie, jy gaan dit maak, want die Here is met jou. Amen. Yes. Come on. Geloof teenoor emosies. Die visuele realm teenoor die geloofrealm. Daarom kom ons agter as iemand die verkeerde knoppie druk. Hy op ons verkeerde knoppie druk. Ons kom dit agter. Ons kom dit agter as iemand jou verkeerd opvryf. Jy kom dit agter. Ons weet wat dit is, ons weet wat is die geveg. Hy sê ons weet teen wat ons en wie ons teenstander is. Daarom voor jy 'n antwoord gee, sien voor jy 'n antwoord gee, sien uit die oog van Jesus, hoor uit die hart van God uit, hoor uit dit voor jy 'n antwoord gee, sê Here, gee vir my die vermoëns om my tong te kan byt, my denke kan beteel, my beheer, selfbeheersing kan toepas, dat Here, dat ek voor U rein kan wees vir my volgende opdrag. Kom kyk.
Amen. We're not a pushover. Ons is nie 'n oorstoot waar die vyand kan net kom en met jou kom maak wat hy wil. Come on. Ja, amen. Ek sien hoe laag jy voel vanmôre. Jy kan vanmôre hoog opstaan, want Jesus is opgestaan en hy sit aan die regterhand van die Vader, vol heerskappy en krag. Maar so maar jy weet nie hoe lyk ons dinge nie. Met die COVID nou het ons geld en dit is dat. Ek sê, jy gaan survive, jy gaan oorwin, omdat die Here, jy behoort aan die Here jou God. Jy gaan nie skade ly nie, want hy sal jou lei, hy sal jou leer, hy sal vir jou nuwe idees gee, want hy ken jou teenstaande, hy ken hom en hy het hom oorwin. Daarom verwag hy dat ek en jy as kinders van God die vyand sal oorwin. Daarom voor jy antwoord gee, sien met wie jy te doen het. Amen. Ken hom. Ek gaan julle 'n storie vertel. Dis nou jammer dat die skreen is nou aan. Maar ek gaan nou maar vertel. Ek het 'n oogoperasie gehad. Hulle het 'n lens vervang gedoen. Jy weet ons, hulle doen ons een lens op 'n slag. Ek dink julle vertel, ek gaan eet te carry, want ek het nou narkose gehad, en toe ek nou bykom, ek kan nie bestuur nie, so ek sê vir my vrou, wat my na die plek toe daar, en ek wil 'n carry hê. Nie week voor dit, toe eet ek by dieselfde plek te carry. Iemand kom en hy gee vir my 'n hele bord vol, dat ek en sy uit een bord eet. Soveel was die carry. Nou ek kom en sê, maar jy gaan nie my bord eet, jy moet jou eie bord kry. So sê ek bestel haar bord, dan is ek bord, bestel my bord. Dit lyk my, of hy nou verstaan het, hy moet in 2 deel, so hy bring my 'n halve bos en hy bring vir haar 'n bos. Nee, ek bedoel, ek's 'n vredevolle mens. Ek kan my taal beheer, ek kan my moeder beheer, ek kan alles beheer, maar moet ek nie doen nie. Is dit hier is asof hy Portugese bloed en hy Griek bloed en hy whatever bloed die binne begin uit te kom oral, en ek sê vir my, listen, kom hier. Vat jy die kos? Dan vir my koelkant, voor ek kwaad word vir jou, ek en my vrou gaan loop. En die man begin my te vloek. Hy sê my, I'm a one-eyed bandit. Hy gebruik 'n paar ander woorde dan. Nou, ek het nou klaar gesien, ek ben hom tussen sy koelkant kaste. Toe dacht ek, weet jy wat, pastoor, jy is groter as hy. Ek sê vir my vrou, kom ons loop. En ek draai hom en ek loop. Maar nou is ek kwaad. Jy weet die mannelike, die vrou sal nie verstaan nie. Dis soos iemand wat 'n mes vat en hy sny jou ego. Because I'm actually walking away a coward. Jy het my uitgedaag en ek doen niks en dan loop ek weg. Jy kan sit toe snort ek soos 'n leeu. Ek sê vir my vrou, jy, daai ou kan bly wees. En die Here sê, ja, en toe? Waarom sou jy nou so bly wees? Ek sê, okay Here, ek hoor wat jy sê. Ek sê vir Dennis, nee, ek sou niks gedoen nie. Ek sou niks gedoen nie, maar ek lief. Ek was baie naby om iets te doen. Maar toe loop ek daar uit. En wie weet die Heilige Gees wat raak. Nie baie lang daarna nie. Nie baie lang daarna nie. Gebeur die tweede ding. Die ou hang uit die kar uit en hy wys my allerhande goed. En dacht hy sê, kom ons doen kung fu. En ek kon nooit stil sit. Ek sê, peace. Ek gebeur nie met julle man, ek kan sien, he. Waar hy die pastoor, is nie goed gebeur? Selfbeheersing. Gekoppel aan geduld. Dit het 'n uitwerking buitekant toe. Sonder dat jy 'n woord sê, jou lyfstaal. Daar's 'n change. Die seun van God staan dat hulle hom vermorsel.
dat hulle elke bietjie bloed uit hom uittap, sonder 'n leeftaal. Dat hulle nie kon eers agterkom dat hulle aan hom soveel skade doen. Dis waarom hulle so breedagtig teenoor hom was, want hy het nie 'n leeftaal gehad nie. Hy het net gekom en sê, Vader, ek sal kom doen vir u wat u my voor gevra het om te doen, en ek sal die prys kom betaal wat ek moet betaal, but I don't have an attitude. Ek kom omdat ek gehoorsaam aan u wil wees. En nou gaan ons kyk. Hy sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle sy klere verdeel en 'n lot daaroor gewerk. Hier is die perfekte voorbeeld van wat in die hart van die man en wat in die hart van die vrou is. Wanneer hy kom en hy sê, ek is die seun van God, dan staan die getuie totdat die naels deur sy hande is, dat deur sy voete, die kroon van dorings op sy hoof, deur sy voete, die naaktheid voor die nasie, die geslaan met die sweep, dit maak nie saak nie. Ek het gekom om te doen die uiterlike van wie hy was, het begin van die innerlike wie hy is in God. En dis vanmôre se boodskap. Dit help nie vir my, die Here gee al die goed in die binnekant van my en binnekant jou, hoe ons kan lief hê, die vrug van die Gees. Hy gee vir jou die vrug van die Gees. Hy gee vir jou die verlengdheid van wie hy is, binne in jouself en binne in myself. En ek en jy word platgeslaan deur 'n klein bietjie negativiteit wat ons hoor, klein bietjie gebeurtenis wat ons begin, dan begin ons dit wat in die binnekant wil uitleef na die buitekant om volle getuie vir hom te wees, word belemmer. Hoe ek en jy optree. Jy het daai spreekwoord al gehoor van ek skryf graag een oor en oor en oor. In die geestelike dimensie is dit die waarheid. En ek gaan nie meer lang in die gemeente wees nie, of ek gaan nou bestuur, ek gaan nou na 'n ander gemeente, as ek nou by daai gemeente kom, ek gaan baie beter wees as die gemeente kom. Die priester presies 'n ou wat in die gemeente wat jou pla, en jy gaan na daai gemeente, hy wag vir jou by die deur. Hy is nog aan die deurwagte daar, hy sê ja, welkom. Die dit sê, ek hoop nie, ek skip nie na julle nie hoor. Ek praat maar net algemeen. Toe sal jy skryf. As jy graag een oor en oor moet skryf, gaan jy dit skryf. En ek en jy gaan aanhou skryf, ek weet van skryf. Ek het 'n paar boeke geskryf van oor en oor my foute oor en oor bekom. Maar ek wil net met julle 'n voorbeeld luister in 2 Konings vers 6. Hoofstuk 6. 24 en 25. Ek gaan dit gou deur dit, want julle ken die storie. En daarna het Benadad, die koning van Aram, hy sê sy hele leer versamel en opgetrek en Samaria beleer. Dan sê hy die volgende. En daar was 'n groot hongersnood in Samaria, want hulle het dit beleer totdat 'n eselkop 80 shekel silwer en 'n kwart kap duiwemis 6 shekels silwer werd was. In die volgende hoofstuk van vers 1 af, en ek wens ek het tyd gehad, kan ek so 'n bietjie tyd gebruik? Kan ek? Dis 'n wonderlike storie uit jou Bybel uit, 'n wonderlike storie uit my Bybel uit. Ek het baie min daaroor gepraat en toe ek het nou vandag in die week voorberei, toe dag ek oor 'n toestand van harte. Jy kan vandag se boodskap skryf, 'n toestand van harte. Hulle kom en nou kom hulle nou hoor vers 7 en dan sal ek nou verder lees dan. Hoor gou sê hy sê. En toe Elias hoor die woord van die Here, so spreek die Here, môre omtrent hierdie tyd sal 'n maat fynmeel, 'n sikkel en 2 mate gaas, 'n sikkel kos in die poort van Samaria.
Jy het nou net gehoor wat kos dit nou, wat kos duiwel is en wat kos in vers 7. Nou die profeet van die Here praat nou en hy sê, toe sê Elia, hoor die woord van die Here. So spreek die Here, môre, nie volgende week nie, môre, omtrent sulke tyd sal 'n maat fynmeel, 'n sikkel en 2 mate gaas, 'n sikkel kos in die poort van Samaria. Volgende. Hy gaan en sê, maar die adjutant, of wie se arm die koning geleen het, antwoord die man van God en sê, al maak die Here ook die vensters van die hemel, sou dit kan gebeur. Met ander woorde, dink jy God kan dit doen? En hy sê, kyk, hy sê, kyk, jy sal dit met jou oë sien, maar daarvan eet en daarvan nie eet nie. 2 klassiese woorde. Jy sal met jou oë sien, maar nie daarvan eet nie. Volgende, jy ken die storie. En daar was 4 melaatse manne by die ingang van die poort. Hulle het die een vir die ander gesê, wat bly ons hier totdat ons sterwe? Ander woorde, vir wat bly ons hier? Ons is elke paal nie toegelaat in die stad. Volgende vers. Hy sê, as ons sê, laat ons in die stad ingaan, aangesien daar hongersnood in die stad is, sal ons daar sterwe. En as ons hier bly, sal ons sterwe. Kom daar nou en laat ons oorloop na die leer van die Arameërs. Hy sê, as hulle ons laat lewe, dan bly ons lewe. As hulle ons doodmaak, dan sterwe ons. Gaan aan. Hy sê die volgende, so het dit met hom gegaan, en die mense het op die poort betrap, sodat hy gesterf het. Wie is dit? Dit is die hoofman wat daar gestaan het. Maar ek wil eintlik nie daai vers nou gehad het, ek wil aangelees het. Kan jy nou aangaan daar? Dit is die laaste vers ek wou gehad het. Kan jy teruggaan na waar jy nou opgehou het daar? Die volgende vers? Vers 8, is jy nou af? Ok, ek gaan sommer hier lees. Hy sê, en toe daar die melaatse manne by die kant van die laar kom, het hulle 1 tent binne gegaan en geëet en gedrink en silwer en goud en klere uit weggeneem. Hy sê, en dit gaan begrawe. Daarna het hulle teruggekom en in die ander tent binne gegaan en daaruit weggegaan en dit gaan begrawe. Wat hulle daartoe vind is dat die magte weg is. Toe sê hulle vir die een vir mekaar, ons doen nie reg nie. Hierdie dag is 'n dag van die goeie boodskap. Hy sê hierdie dag is 'n dag van 'n goeie boodskap en ons bly stil as ons betoef tot môre lig toe. Hy sê dan sal ons skuldig staan. Kom dan nou, laat ons gaan en dit in die huis van die koning vertel. En hulle het gekom en na die poortwagters van die stad geroep en aan hulle die berig gebring en gesê, ons het by die laag van die Arameërs gekom. Maar kyk, daar was niemand. Hy sê, en geen mense se stem nie. Hy sê, en die vasgemaakte perde, en die vasgemaakte esels, en die tente, net soos dit was. En hy sê, en die poortwagters het geroep, en die het binne in die huis van die koning vertel. Hy sê, toe staan die koning in die nag op. Hy sê, en sê vir die dieners, laat ek julle vertel. Hy sê, laat ek julle vertel wat die Arameërs aan ons gedoen het. Hulle weet dat ons honger ly. Daarom het hulle uit hulle laag getrek en hulle in die veld weg gesteek en sê, as hulle uit die stad uittrek, sal ons hulle lewendig vang en in die stad inkom. Maar een van die dienaars antwoord en sê, laat hulle dan toch 5 van die perde wat hier oorgebly het neem. Kyk, hulle is soos die hele menigte van Israel, wat hier voor is. Kyk, hulle is soos die hele menigte van Israel, wat omgekom het. Hy sê, laat ons die aan stuur en sien. Hulle neem toe 2 strijdwagens met perde, en die koning het agter die leer van die Arameërs aangestuur en gesê, gaan kyk. Hulle het agter hulle aangegaan tot by die Jordaan.
Toe kyk die hele pad was vol klere en voorwerpe van die Arameërs en hulle oorhaastig vlug om weggegooi het. Daarom draai die boodskappers om te deel dit aan die koning mee. Toe gaan die volk uit om die laag van die Arameërs te plunder en 'n maat fynmeel het 'n sikkel gekos en 2 mate gaas 'n sikkel volgens die woord van die Here wat Elisa gebring het. Die koning het die adjutant wie se arm hy geleen het oor die poort aangestel, maar die volk het hom in die poort getrap sodat hy gesterf het volgens die woord van die man van God die hom uitgespreek het toe die koning na hom gekom het. 2 mense. Dis 3 partye betrokke. Dis 4 melaatse wat nie in die stad mag kom. Hulle het alles om te verloor. Hulle het geen rede dat hulle moet uit, hulle is gebaan uit die dorp uit om te sterf daarmee. Hulle sê, kom ons gaan na die laag van die Arameërs toe. En ons sê vir hulle, ons het gekom. Sou hulle ons inneem, dan neem hulle in. Sou hulle ons doodmaak, dan is het einde van ons ellende. Wat gebeur dan? Toe hulle daar aankom, hulle het nie gehoor wat sê die profeet, dat môre hierdie tyd gaan daai poort oop wees, dan sal oor genoeg kos wees. Want die hoofman het gesê, hoe sal die Here dan so 'n ding doen? Sien jy hoe kan negativiteit jou seënbalans, jou belofte kanselleer? Maar hy het net opgeneem en gesê, sê jy nou vir my, dynamis kos al 5 stukke silwer. Hoe sal dit dan wees môre hierdie tyd? Sê, jy gaan 2 sikkels betaal vir kos. Hoe sal dit kan gebeur? Maar hy vergeet dat daar is 'n God in die hemel wat jou voete georden het tot sukses. Amen. Waar pas hierdie nou in, Andy? Die pas in by die gesindheid van hoe ons die Here benader. Die 4 melaatse, hulle het dit 'n bestaan, wou dit 'n bestaan maak. Maar die volk van Israel, die belofte van die Here, is dat hulle vorentoe sal gaan en die Here sal gee. Die koning weet nie regtig wat om te doen nie, so die vers 6 vertel jou, dat hy was onder gebed met sak en as, was hy besig om die Here se aangesig te soek en 'n antwoord te kry. En hier kom die antwoord. Die antwoord kom nie soos hy gedink het, dat daar 'n voorsiening gaan gemaak word, dat hy 'n brood en 'n maaltyd kry. Hier kry hy 'n hele stad met rykdom. Hy gaan neem 'n stad oor. Hy neem die ouese stad oor met al hulle perde, al hulle goud, al hulle silwer, al hulle kos. Hy neem die hele plek oor. Waaroor? Oor 4 melaatse mense. Het gesê, as ons hier bly, al begrawe ons al die rykdom, sal dit niks vir ons kan doen. Kom ons doen reg, kom ons draai om. Ons gaan terug na die koning en sê vir hom, wat is ons bevinding vanmôre? Hier's 5 verskillende idees vanmôre oor jou gebring vanmôre. Wat binne gebeur, hulle sê, dit sal verkeerd wees vir ons om hierdie buit te hou en reg agter ons sterwe hierdie mens. Kom ons gaan na die koning, kom ons sê vir hom, die Here het 'n oplossing gebring. Die Here, dieselfde Here is besig om vir jou vanmôre 'n oplossing uit te bring, uit in werking te bring. Vanmôre is hy besig om jou 'n ligting te bring, dat daar 'n verligting vir jou kan wees. Vanmôre is die Here besig om vir jou te doen. Staan op jou voete saam met God. Die woord jou help vanmôre. Wie se hart voel warm vanmôre om te weet die Here het 'n plan. Ek weet nie hoe dit gaan wees nie, maar ek weet die Here het 'n plan. Die Here gaan iets wonderliks doen. Die Here gaan uit die niks uit iets groots doen. En ek gaan nie soos die hoofman wees wat gaan sê, kan God so 'n ding doen? Ek gaan die Here glo. Ek gaan die Here glo. Jy gaan die Here glo.
Ek gaan wees soos by die melaatse. Ek gaan dit nie net vir myself neem nie. Ek gaan dit vir my eie voordeel neem nie. Ek gaan omdraai, ek gaan na die koning toe en ek gaan sê, kom sien wat ons sien. Kom sien wat ons sien vanmôre. Kom kry wat ek het vanmôre. Want uit my binneste uit vloei lewende waters uit. Soos ek verander word in my binneste, my hart word verander, my sielsmens word verander, my geesmens word verander. Versterk in hom vanmôre. So begin my liggaamlik buite my buiteliggaam begin net so te verander in die voordele van die Here. Halleluja. Ek bid vir elkeen wat staan vanmôre. Ek bid vir jou. Ek bid vir jou huis. Ek bid vir jou inkomste. Ek bid vir jou ingaan en jou uitbeweeg dat die seën van die Here op jou sal rus. Ek bid dat die Here die onmoontlike moontlik sal maak, want hy spesialiseer vanmôre in die bo-natuurlike. Dit is die Here my God. En ons loof hom vanmôre. Here, ons loof U vanmôre. En ons dank U dat U vir ons goed is. Wonderlik is U woord. Ons dank U vir U woord in Jesus naam. Amen en amen.